Julle, ek het die grootste geheim vandag vir my bruid. Ons bly nog al die jare wat ons nou getroud is, bly ons by my ma-le. Sy maak my klaar. Elke dag is dreinerend. Banderasie kan nie meer nie. Ek moet vir haar die rasie lig uit haar moeilike tyd uit. En raai wat? Ek het 'n verrassing vir haar. Maar liefie, wat is dit nou? Dit is yskoud vandag. My skat, ek het vir jou 'n groot verrassing. Ek hoop dis 'n groot een. Nee, stop net daar. Ek wys jou gou. Ek het 5 minute. Nee, is reg, is reg. Oh, kom ek gaan wys jou hierdie groot verrassing, my engel. Verstaan jou nie, want jy het nooit romantiese suggestion nie, jy doen nooit iets vir my nie, en op die koudste dag van die jaar het jy nou vir my verras. Ag my liefie, jy weet, goedjies gebeur soms en dan is daar net hierdie oomblik wat ek dink ons moet, dis nodig dat ek jou bietjie verras so nou en dan. Jy weet, is alles deel van die huwelik. So my gebede het gewerk. Jou gebede het gewerk, my blom, my ou blom. Ek liefie, hou nou jou oë toe. Hou toe. Laat ek net jou hare mooi maak. So, maak ook jou oë. Hierdie is joune! Nee, myne! Dis joune! Ah, yes! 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 Finally! Maak ek haar happy! Oh my liefie, home sweet home. Wat se prokureurs het jy gebruik? Ek meen rarig, wie dan nou anders as Maureen de Wet van de Wet, Lyle en Menjawa Prokureurs. Home sweet home. Oh my liefste.